Baie geluk aan Lydia Kabous met haar wenprosa vir die week van 7 tot 23 Mei, Ma se hande. Liewe Ma, vir etlike jare kyk ek na sketse en foto's van hande en dit laat my altyd aan jou dink. Hande waarvoor niks verkeerd gestaan het, kon altyd kos maak uit niks nie, afgesloof vir iedere en elk oral werksaam tot jou heen gaan. Alreeds dodelik siek en 'n dag van tevore altyd werksaam by die kerk se stalletjie, al kon jy nie meer praat nie. Jou hande kan en sal ek nooit vergeet nie. Periodiek was jou vingertoppe gebars en die eienaars word weggesteek. Dit het my bewondering en respek afgedwing. Brief op brief het ek al oor jou geskryf, maar dit weer uitgevee. Hoekom? Ek is op soek na vergifnis in ons destydse goeie verhouding wat eens daar was. Waar het ons mekaar geval? Ek verstaan vandag soveel beter na al die jare se seerkry, vernederings en onderdrukking, was eens te veel wat jou gedrag en persoonlikheid verander het. Ontneem van jou eens trotse waardes en status. Die finaliteit van jou verlore erfporsie en die realiteit daarvan was jou laaste sprong oor die kraans. My ma, jy het gedink ek is onbewus van al die gebeure. Daar was niks fout met my waarneming van gehoor en sig nie, want jy het my immers geleer van alles wat goed of sleg is. Behou jou waardes, beginsels, jou eer. Moenie die waarheid verbloem nie, want leuns bly 'n gruwel, en gun elkeen die son en respek wat hulle verdien. Glo aan God bo alles. Dalk wou jy my beskerm deur my in 'n onsigbare hok te sit, soos 'n non verder te laat grootmaak deur ander. Jou al ewige swart skêr wat my hare versnipper het, was onvergeeflik en boonop my beskou het as 'n kind wat met min tevrede is. Jou streng reëls is nagekom en ek het nie daarvan gewyk nie. Sekere privaat gesprekke van groot meisie was nooit daar nie. Wat ek van my skoolmaats af moes hoor op verskeie maniere, bygelowe inkluis. My opstand intussen het onverstaanbaar gebly in die gesinsverband, maar dit het tog soms gebeur dat jy vir my in die bresse getree het. Daar was sekere vakke op skool wat ek moeilik kon bemeester en die kritiek daarvan kon jy omsit in vakke wat my laat uitstyg het. Dankie daarvoor. Nou kom die onbeantwoorde vraag. Waarom was ons saam gelukkig toe ons op ons armste was? Waar is die liefde wat ek en broer kon aanvoel en soveel pret wat ons gehad het? Materiële dinge was min van waarde. Liefde en die atmosfeer was kosbaar. Jy was vir my die mooiste vrou op aarde, veral as jy jou musiek so geniet het en gedans het op jou spesiale passies. Ek onthou al jou geliefde liedjies wat saam gesing is, veral Amazing Grace waarmee ons jou afgesien het. Waarom het jou liefde vir ons getaan nadat daar nog kinders gebore is in die gesin? Openlike was daar witbroodjies as die uitverkose. Tog was jy meer sagkens die laaste 2 jaar wat ek waardeer het. Ek het probeer verstaan, maar dit bly moeilik om dit te verstaan. Jou lyding kon ek nie meer verder aanskou nie, nes jou huil wat my hart gebreek het. Ek het vir God gevra om jou liewer weg te neem, waar jy gesond kan raak. Sagkens het hy jou kom haal in 'n diepe slaap. Dit het jy volwaardig verdien. Nes die dienende Martha. Steeds het jou lief, my ma.